Welkom by ons aandgodsdiens. Ons gaan vanaand voort met ons skriflesing uit 1 Petrus hoofstuk 1. Vanaand lees ons vanaf vers 17. In hierdie gedeelte herinner Petrus ons daaraan dat ons vreemdelinge in hierdie wêreld is. Mense wat nog in hierdie wêreld lewe, maar wie se ware identiteit en hoop en ewige tuiste by God lê. Daarom kan ons met hoop lewe. Dit wat ons in hierdie wêreld sien en het, is nie al nie. Kom ons hoor wat hy sê. Aangesien julle hom as Vader aanroep, wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wêreld. Julle weet tog dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeerfde sinlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem, maar ter wille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Deur hom glo julle in God, wat hom uit die dood opgewek en aan hom heerlikheid gegee het. Daarom is julle geloof en hoop op God gerig. Tot sover, kom ons bid saam. Here ons God, dankie dat ons vanaand weer die oë na U toe kan opslaan, dat ons kan lewe met die heerlike verwagting dat U vir ons sorg, dat U ons ken, elkeen van ons by die naam ken, ons lewens ken, ons omstandighede ken, en dat ons ons lewe en omstandighede ook vanaand weer voor U voete kan neerlê. Here, ons kom buig ook voor U met lof en dank op ons lippe, omdat ons weet dat dit wat ons in hierdie wêreld het, nie al is wat ons het nie. Ons behoort aan U, daarom is ons eintlik maar vreemdelinge in hierdie wêreld en is ons burgers van U koninkryk. Gee dan, Here, dat ons lewe elke dag sal spreek daarvan, dat ons in die tyd wat ons in hierdie wêreld is, met eerbied en in gehoorsaamheid voor U sal lewe, maar dat ons lewe ook sal spreek van die hoop wat ons in Jesus Christus het. So bid ons in Jesus naam. Amen.